min hare, dun hare of miskien geen hare? Dis 'n probleem wat baie van ons het en ons gaan vandag vir julle antwoorde wys. Jack, as jy in die stort staan en jy was jou hare en daar's baie hare op jou hande, hoekom gebeur dit? Hoekom val mense hare uit? Maria, daar's baie oorsake wat lei tot haarverlies. Vir 'n man kyk ons na genetiese probleme en sekere gesondheidsprobleme. As ons kyk na dames, daar's verskeie faktore, stres, skok, verandering van dieet en ja, ook 'n genetiese haarverliesprobleem. En het jy antwoorde? Ja, Want dis ons het nie net antwoorde, ons het oplossings. Het jy oplossings? Ja, definitief. Wat sal die tipiese oplossing wees? By Hair Options bied ons 3 verskillende metodes aan. Ons kyk eers of ons die bestaande hare se groei kan verleng of herstel, afhangende of dit 'n man of 'n dame is. En as dit nie werk nie, dan kyk ons na verskillende tegnieke in haarvervanging. Nie chirurgies, of ons gaan kyk na haaroorplantings waar ons jou eie gesonde hare gebruik. So daar is opsies. Ja, definitief. Nou Lyn, jy het gesê jy gaan later vir my sing, maar voordat jy begin sing, hoekom is jy vandag hier? Want lyk my jy het genoeg hare. As sanger en akteur moet ek goed lyk. Hier is so baie kompetisies. Jy weet, ek meen dis baie jong sangers uit en ons ouer sangers en akteurs moet nog steeds ons taal kan wys. En hoe beter ons kan lyk, hoe beter werk kry ons. So wat stel jy vir Lyn voor, Jaco? Kyk, in Lyn se geval, hy wil 'n natuurlike jong voorkoms hê. Baie jong. Ja, Lyn. So my voorstel vir Lyn, ons kyk na 'n nie chirurgiese haarstelsel en die stelsel is voorberei volgens wat ek en Lyn bespreek het. En ons gaan vir Lyn 'n jong man maak vandag. Ja. En ek sien baie daarna uit, hoor Jaco. Vreeslik. Wat is die stelsel? Ekskuus, jy praat nou die hele tyd van 'n stelsel. Dis 'n membraan wat voorberei word met individuele menshare wat daarop geplaas word en dan gaan dit die probleemarea dek waar die haarverlies plaasgevind het. Goed, ons plaas nou die maatband hier. Jy sien, jy kan tot 'n maatband hier gebruik. Akkurate maat is baie belangrik vir die stelsel, want ons wil die stelsel moet inblend met sy eie natuurlike hare. Nee, ek moet vir jou sê, ons is alles vir die gebruik van 'n maatband, hoor. Met 'n maatband kan jy eintlik nie fout gaan nie. Ja. Dit is nou Lyn se probleemarea. Die res van sy hare is gesond. En van 'n genetiese aard sal Lyn sal die hare behou. Hierdie sal nie verlore gaan nie. So is sy probleem meer geneties? Syne is meer van 'n genetiese aard. Goed, nou gaan Zelda hierdie gedeelte skoonskeer vir ons. Die hare word nie benodig nie. So waar kom die hare dan vandaan? Jy het gesê dit is regte hare. Dis menshare wat gebruik word, Maria. Die hare word ingesamel by haarkapstersalonne en dan verkoop hulle dit aan die vervaardigers van die haarstelsels. Is dit dan dit? Dit is dit. Van hier af gaan ons nou vir Lyn 'n ligte wassie gee. Vir julle liggaam? Nee, net sy kop. Ek bedoel oor net bo. So alles was. O, goed. Ek dink heeltemal. Goed, Lyn, na daai lekker was gaan ons nou die gom opplaas. Okay, ek noem dit gom, dis wondegom, grafting solution. En die grafting solution sal keer dat jy nie jou haarstelsel gaan verloor nie. Okay? Dis iets wat jy baie sien. Ek weet nie of jy al daai advertensie gesien van die ou wat in die wind loop en dan sien jy daar gaan sy haarpies. Is dit nie iets waaroor almal bekommerd is nie? Ja, ongelukkig is dit so. Maria, ek kan vir jou waarborge gee dat nadat ons hom vasgeplak het, jy lewe absoluut 'n normale lewe. Jy slaap met die stelsel, jy swem met hom, jy gaan gym, jy gaan speel jou sport, normale aktiwiteite. En dit is deel van die sukses van so 'n stelsel. Ja, en veral ek nou tussen vertonings. Dan spuit ek net my hare met 'n bietjie water en ek maak sommer net so vinnig so en daar gaan ek. Soos ek maak. Ja, net so 'n bietjie so maak. Lekker. Dan gaan ek as ek weer vas vir die volgende vertoning. Hierdie gom is nie giftig of enigiets nie, né? Ek dink dit is so iets soos 1 uit 1000 mense gaan 'n negatiewe reaksie toon, maar daar is ander maniere wat ons dan die stelsel kan vasmaak. En kan 'n mens dit jou hare dan kleur? Ja, definitief. Ons het nasorggeriewe, so wanneer die persoon inkom, sal ons die hare kleur vir hulle. Al ons dame kliënte kleur ons kleur hulle hare vir hulle hierso. So wat is nou volgende? Ons is nou reg om Lyn se stelsel vir hom te plaas. Moet jy net vir my hier kom staan asseblief, Zelda? Dankie.
baie belangrik waar die stelsel nou geplaas word, Maria. Ek weet ons wil nie iets hê wat te ver vorentoe is en iets wat te ver agter is nie, want dit is dan onnatuurlik. Dit sal glad nie ongemaklik voel nie, Lyn. Dankie. Nou kom ons by die exciting part. Ja. Ons gaan vir jou sommer 15 jaar teruggee. Oh, Hoeveel wou jy eintlik gehad? net 10, maar ek sal doen met 15, dankie. Jy lyk al reeds so jonk man. Skat, dankie. Maar jy weet, as ek dan daar staan op daai verhoog, dan moet ek aan reg lyk vir my mense. Dis mos hoekom ek daar staan. So ek moet reg lyk en ek moet die regte look sê. Lyk baie funky. Dankie. Moet funky wees my skat, moet funky wees. Dan het ek nou vir jou. OK, Zelda gaan nou 'n bietjie vir ons insny. Nou jy praat die hele tyd van Lyn wat nou genetiese probleme het. Hoe vind jy uit of dit geneties is of nie? Maria, tot nou toe kon ons dit nie bepaal nie, maar onlangs is daar 'n genetiese toets ontwikkel waar 'n persoon 'n mondmonster kan neem, wegstuur en dan kan hulle dit ontleed en dan kan hulle kyk in die DNA of die persoon die slegte geen het wat sal dan lei tot haarverlies of die goeie geen wat geen haarverlies sal veroorsaak nie. So wat is die vroegste ouderdom wat jy sal voorstel mens moet? Van die ouderdom 18? 18. Ja. Sjoe. Ek is lank nie meer 18 nie. Ja, maar jy val tussen die tweede groep. Is daar nie nog 'n groep nie? Die 30s of iets? Ja. Nou wil jy versigtig wees want Lyn is baie sensitief oor sy ouderdom. Ja, vreeslik oor baie. So ek moet vir jou sê, ek is totally stand, hoor. Jy lyk ongelooflik. Dankie my skat. Nee, regtig. Baie dankie. Ek sou jou nie herken het nie, hoor. Dis so goed moet wees. Baie dankie. Sjoe. Dis hoekom ek hier is. Goeie job. Hulle sê dat jou hare met 2 cm 'n maand kan groei as jy onder hierdie laser sit. Wel, ek dink ek gaan nog 'n hele rukkie wees.